Groet vir julle weer eens in die lieflike naam van koning Jesus en baie dankie vir die geleentheid en die voorreg om vir u te kan bedien met die woord van die Here en saam met u te kan gesels oor hierdie baie belangrike onderwerp. Die groot opdrag wat natuurlik vir ons vervat is in die woorde van die Here Jesus in Matteus 28 vers 19 en in Markus 16 vers 15. Nou, ons het gepraat oor dat ons as kerk ons gesindheid teenoor die wêreld moet verander en ons het gepraat oor die vreugde van een. Ek wil u met u Bybel saam met my oopmaak by die boek van Eksodus hoofstuk 14. En dan lees ons saam daarvan vers 1, Eksodus hoofstuk 14. Toe het die Here met Moses gespreek en gesê: "Sê aan die kinders van Israel dat hulle moet omdraai en laar opslaan voor Pihahiroth, tussen Migdol en die see, reg teenoor Baal-Sefon moet julle laar opslaan by die see. Dan sal Farao van die kinders van Israel sê, hulle is verdwaal in die land, die woestyn het hulle ingesluit. En ek sal Farao se hart verhard dat hy hulle agtervolg en ek wil my aan Farao en sy hele leermag verheerlik. En die Egiptenaar sal weet dat ek die Here is en hulle het so gedoen. Toe die koning van Egipte berig ontvang dat die volk gevlug het, het die hart van Farao en van sy dienaars teenoor die volk verander en hulle sê, wat het ons nou gedoen dat ons Israel laat trek het, sodat hulle ons nie meer dien nie. Daarop het hy sy strydwa ingespan en sy manskappe saam met hom geneem. En hy het 600 uitgesoekte strydwaans geneem en al die ander strydwaans van Egipte en die beste vegsmanne op elke een daarvan. En die Here het die hart van Farao, die koning van Egipte, verhard, sodat hy die kinders van Israel agtervolg het. Maar die kinders van Israel het deur 'n hoë hand uitgetrek. Nou, u sal kan onthou dat ek vir u gesê het, elke keer wanneer jy die woordjie maar hoor, moet jy weet, daar kom iets waarop jy moet agslaan. En ek wil hê jy moet weer hoor wat sê vir ons in Eksodus 14 vers 8. En die Here het die hart van Farao, die koning van Egipte, verhard, sodat hy die kinders van Israel agtervolg het. Maar die kinders van Israel het deur 'n hoë hand, uitgetrek. Die New King James Bible sê, "They left with boldness." Die Amplified Bible sê, "They left proudly and defiantly," betekende uitdagend. So hulle is uit Egipte land uit gelei deur 'n hoë hand met groot vrymoedigheid uitdagend. Wow! Ek wil met u praat en ek wil vir u twee vrae vra. Ek dink u teen hierdie tyd nou al agtergekom dat Johannes nogal lief om vrae te vra. En die rede vir dit is dood eenvoudig. Ek het by die Japaneese geleer dat as jy 'n vraag vra, is jy vir 'n paar sekondes onnoosel. As jy nooit 'n vraag vra nie, bly jy altyd onnoosel. So ek vra nie vrae omdat ek nuuskierig is nie. Maar ek vra, want ek het 'n besluit gemaak, ek wil nie onnoosel bly nie. So hier is die twee vrae wat ek vir u wil vra. Die eerste is, wat het van jou passie geword? Die tweede vraag is, wat het van jou vrymoedigheid geword? Wat het van jou passie geword?
En wat het van jou vrymoedigheid geword? Ons weet dat Israel was vir 430 jaar in Egypte. Ons weet nie precies hoeveel van die 430 jaar het hulle Farao en sy dienaars gedien as slawe nie. Maar ons weet dat op die uiteinde was die Israeliete, hulle was die slawe van die Egiptenare. Egypte is 'n type van die koninkryk van die duisternis. Farao en sy dienaars is 'n type van die duivel, sy engele, sy demone, sy bose geeste, sy wêreldheersers. Die woestyn is 'n type van die koninkryk van God, nie die hemel nie. 'N type van die koninkryk van God. Kanaan is 'n type van die hemel, die land van melk en honing. Terwyl die Israeliete in Egipte land bly, dien hulle die Farao en sy dienaars. Hulle trap klei. Hulle is in 'n oorlewingssindroom vasgevang. Ons moet net genoeg bakstene maak om nog vandag te oorleef. Kinders van die Here, of ek en jy dit wil weet of nie, sonde speel nie met 'n mens nie. Sonde mors met 'n mens. Sonde los letsels op die mens se lewe. Nou, of ek en jy dit wil erken of nie, ons het ook op 'n stadium in Egipte land gebly. Ons het ook op 'n stadium in die koninkryk van die duisternis gelewe. Ons het die duivel as ons vader gehad en ons was sy dienaars. Ons het alles gedoen. Ons hele lewe was daarop ingerig om die wil van ons vader, die duivel, te doen. Ek weet vir baie mense is dit skrikwekkend. Baie mense wil, hulle sê nee, ek het nooit die duivel gedien nie. Wel dan lieg die Bybel. Want die woord van die Here leer vir ons in Romeine 3 vers 23 dat almal het gesondig en ontbreek aan die heerlikheid van God. Nou is jy dan nie deel van almal nie. Is jy dan nou uitgesluit van die almal? Ons almal het gesondig en ontbreek die inwonende gemanifesteerde teenwoordigheid van God in ons lewens. En in die koninkryk van die duisternis met die duivel as ons vader het ons hom geëer en verheerlik deur ons sonde en ons ongerief. Ons was dood in ons oortredinge en in ons misdade. Ons het ver van God afgeleef. Jy sê nee, maar ek was elke sondig in die sondigskool. Luister hierso vir ou Johan. Ek het groot geword in die kerk. Ek was elke sondig in die sondigskool. Ek was elke sondagoggend in die diens, elke sondagaand in die diens, elke woensdagaand by die bidheer. Junior Kaya as ek het in die kerk groot geword, soos die meeste van ons in die kerk groot geword het, maar nog steeds was ek 'n vyand van God, was ek dood in my oortredinge en misdade, het ek ver van God gelewe in Egipte land, in die koninkryk van die duisternis met die duivel as my vader, en as ek gesterf het, was ek vir ewig verlore. Maar weet jy, net soos met Israel, so het daar met jou en my op 'n spesifieke dag en op 'n spesifieke oomblik. Vir my was dit die 1ste Januarie 1983, 1:30 die môre in my slaapkamer. Vir jou was dit miskien die 2de Mei 1980 in 'n erediens. Ongeag wanneer, maar dit het op 'n spesifieke tyd,
op 'n spesifieke plek, op 'n spesifieke dag gebeur, waar ek en jy deur 'n hoë hand van God uit die koninkryk van die duisternis uitgehaal is, kinders van die Here, en ons ingebring is in die koninkryk van die seun van sy liefde. En net soos die Israeliete uitgegaan het met baldness, met vrymoedigheid, omdat hulle deur 'n hoë hand uitgelei is en uitdagend uitgestap het, so is ek en jy, toe ons die hoë hand van God in ons lewe ervaar en ons die reddende genade van God deelagtig geword het, toe het ons met groot vrymoedigheid uitgegaan, uitdagend, uitdagend. In daai oomblik. En dit is vir my interessant, daar's werklik 'n uitsondering op die reël as jy dit nie hoor nie. Dit het in u lewe gebeur, dit het in my lewe gebeur. En dit gebeur nog steeds. Maar luister so 'n bietjie wanneer iemand hulle hart en hulle lewe vir die Here gee. Die meeste van die gevalle gaan jy twee woorde ding of twee dinge hoor. Hulle is miskien nie in hierdie volgorde nie, maar dis wat hulle vir jou gaan sê. Die eerste ding is, ek het soveel vrede. In Egipte land het ek nie vrede gehad nie. In die koninkryk van die duisternis het ek nie vrede gehad nie. Maar nou dat ek in die woestyn is, nou dat ek in die koninkryk van God is, het ek vrede. Hoekom? Want ek het die prins van vrede deelagtig geword. Die tweede ding wat hulle vir jou sê is, ek het soveel vreugde. Hoekom? Want hulle het vreugde, Jesus Christus, deelagtig geword. Daardie vrede en daardie vreugde wat ons deelagtig geword het, het twee dinge in ons lewe teweeggebring. Dit het vir ons 'n passie, dit het 'n passie, 'n ywer hier binnekant opgewek, wat vir ons 'n vrymoedigheid gegee het om vir mense te vertel van wat het God in my lewe gedoen. Kom kinders van die Here, kom wees nou maar met onsself eerlik, kom ons wees met mekaar eerlik. Niemand kon ons mond toekry nie. Ons was, daar's 'n ou Pinksterkoortjie wat sê, it's bubbling, it's bubbling, it's bubbling over. Ons het geborrel, ons het geborrel, ons het geborrel. Ons wou letterlik en figuurlik die wêreld red. Ons wou gehad het, niemand moes hel toe gaan nie. Ons het miskien nie die grootste wysheid aan die dag lê nie, en soos wat Salomo vir ons, as my geheue my nie in die steek laat nie, in Spreuke 18 sê, en ek gebruik nou maar my eie parafrase, hy sê, as jy jou ywer verkeerd aanwend, trap jy mis. Nou ons het miskien dalk nie die grootste wysheid aan die dag lê nie, ons het ons ywer verkeerd aangewend, maar op die einde van die dag, my boetie en sussie in die Here, hierdie passie met hierdie vrymoedigheid het meegebring dat ons vir mense wou vertel, kom aan man, jy sou tot jou goudvis tot bekering bring, jy sou tot jou hond of jou kat tot bekering bring, as die diere net kon verstaan, as hulle net wou bid, jy sou tot jou skoonma tot bekering wou bring. Dis net 'n grapie hoor. Maar wat het gebeur? Ek meen, ons stem het stil geword. Toe ons hierdie passie met hierdie vrymoedigheid uitleef. Ek meen, jy weet, ons was name toegesnou. Ek kan onthou, ek meen, ek is baie name toegesnou, maar jy's genoem 'n Bible puncher, jy's genoem 'n Jesus freak, jy is wat ook al genoem, maar jy het nie omgegee wat mense van jou gesê het nie. Maar jou familie sal hoor, jou bure sal hoor, die ouens saam met wie jy werk sal hoor, dat Jesus Christus is die weg,
die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Maar soos wat die tyd aangestap het, het ons stemme stil geword. Ons passie het gekwyn. Ons vrymoedigheid is daarmee heen. Wat het gebeur? Wat het gebeur, kind van God? Hoekom praat jy nie meer nie? Daai ou Pinkster liedjie wat sê gaan vertel dat Jesus red. Gaan vertel dan die story van sy koms en glorie. Gaan vertel dat Jesus red. Jy sing hom dalk nog steeds met dieselfde entoesiasme, maar in praktyk doen ons dit nie meer nie. So 2 maande terug gaan lê ek een aand om te gaan slaap en toe ek in die bed klim, toe begin ek die woord van die Here te bepeins. En God begin met my te praat rondom die gedagte, is jy 'n stem of is jy 'n weerklank? Nou jy kan nie 'n weerklank wees sonder 'n stem nie. En weet jy, ek het tot die ontdekking gekom, die kerk is nie 'n stem nie. Hulle is ook nie 'n weerklank nie. Want ons stem het stil geword. Die enigste weerklank wat jy hoor van die stem van die kerk, en ek praat, wanneer ek praat van die kerk, dan praat ek van manne en vroue en seuns en dogters wat wedergebore is, is wat jy hoor op 'n sonoggend of op 'n sonoggend in 'n gebou met 4 mure wat ons die kerk noem, wanneer 'n prediker agter 'n preekstoel staan en hy sy boodskap aflewer en die preek wat hy preek, sy stem is 'n weerklank van een muur na 'n ander muur. Maar ons wat wederbaar is, ons wie die liggaam van Christus is, ons wie die kinders van God is, ons stem het stil geword. Want ons het ons passie verloor. Ons vrymoedigheid is daarmee heen. Hoekom? Wel, daar seker baie antwoorde wat ons kan gee. Miskien het ons toegelaat dat die byname wat hulle ons noem, Bible Puncher, Jesus Freak, dat dit so 'n bietjie onder ons vel inklim. Miskien het ons toegelaat dat die vervolging wat ons ervaar en die smeer ons passie dooddruk. Maar ek wil vir jou vandag sê, my broer en suster in die Here, as ek en jy werklik in die voetspore van Jesus wil stap, Jesus was vervolg. Jesus was verwerp. Jesus was sleg gesê en die smeer. As dit met hom gebeur het, wie is ek en jy om te dink ons gaan dit vryspring? Inteendeel, die woord van die Here leer vir ons dat die apostels, they counted great joy, hulle het dit as 'n vreugde geag, as hulle vir die naam van die Here kon ly. Wanneer hulle vervolg word, wanneer hulle slaag kry, wanneer hulle sleg gesê, they counted joy, vreugde om vir die naam van die Here te ly. Hulle het hulle nie geskaam vir die evangelie nie. Jy weet, Paulus skryf ons vir ons in Romeine 1 vers 16 en 17, en ek gaan vers 6, hy sê, want ek skaam my nie vir die evangelie, want dit is die krag van God tot redding vir elke een wat glo, eerste vir die Jood en dan vir die Griek. Ek is op pad na die staat Kentucky toe in Amerika, toe my broer my bel. Nou,
Hulle praat nie soos ons van 'n N1 en 'n N2 en daai tipe dinge nie. Hulle praat van interstates en highways en country roads en back roads en and I find myself on Interstate I-75 on my way to the state of Kentucky. Nou as jy uit Tennessee uitgaan in die staat Kentucky, die eerste dorp wat jy dan kry is dorpie Williamsburg. Ey, wat 'n wonderwerke het ek dan nie daar gesien hoe die krag van God mense se lewens verander, gees, siel en liggaam. Maar hoe dit ook al sy op pad soontoe, bel my broer my en ons praat oor die krag van die Here en hy haal nogal vir my Romeine 1 vers 16 aan, want ek skaam my nie vir die evangelie nie, want dit is die krag van God. Tot en toe hy die woorde die krag van God noem, toe begin die gees van die Here met my praat. Hy vra my, wat is die krag? Wat is die krag? Is dit die krag van die Heilige Gees wat ons so baie oor praat en wat so noodsaaklik is? Waarop daai stadium sê die Here vir my, die krag is sy liefde. So Paulus sê, want ek skaam my nie vir die evangelie nie, want dit is die liefde van God tot redding vir elke een wat glo. Eerste die Jood, dan die Griek. Ons leef in 'n wêreld, ek wil dit nie 'n liefdelose wêreld noem nie, want daar is verskillende liefdes, maar dis 'n wêreld wat nie die agape liefde ken nie. En nou sê Paulus, hy sê, ek skaam my nie vir die evangelie nie, want dis die agape liefde van God. Wat het van ons passie en wat het van ons vrymoedigheid geword? U gaan dalk nou skrik vir wat ek nou sê, u gaan dalk stom geslaan wees, maar ek sê baie keer vir predikers, hou die jong bekeerling weg van die nuwe bekeerling. En daar's 'n rede vir dit. En ek gaan dit vir u net so 'n bietjie verder in die boodskap deurgee, maar braai saam met my asseblief na Openbaring hoofstuk 2 toe. Openbaring hoofstuk 2, die brief aan die gemeente van Efese. Skryf aan die engel, die pastoor van die gemeente in Efese. Dit sê hy wat die sewe sterre in sy regterhand hou, wat wandel tussen die sewe goue kandelaars, met ander woorde sy kerk. Ek ken jou werke en jou arbeid en jou lydsaamheid, en dat jy slegte mense nie kan verdra nie, en dat jy die op die proef gestel het wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie, en hulle leenaars bevind het, en dat jy verdra het en lydsaamheid besit en ter wille van my naam gearbei en nie moeg geword het nie. Maar ek het teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Hier kom die maar weer. Ek wil hê jy moet so 'n bietjie jou verbeelding gebruik. Sien jouself in die gemeente van Efese. En hier kom die pastoor uit die bidkamer uit, of na die lofprysing en aanbidding staan hy op, en hier in sy boesak het daar 'n brief, en hy haal die brief uit en hy sê, gemeente, u gaan nie glo wat ek vir u vanmôre gaan vertel nie. Maar ons het 'n brief ontvang uit die hemel. Die outeur daarvan is die Here Jesus Christus self. En u gaan nie glo wat hy van ons sê nie. En dan begin die pastoor met dit wat die Here Jesus sê. Ek ken jou werke en jou arbeid. Nou kan ek al sien hoe die gemeente oor die gehoor rondkyk en ons op mekaar stamp en sê, ey, het jy gehoor wat sê die Here? Hy ken ons werke, hy ken ons arbeid. Hy verstaan dat ons, kyk, hier binne in ons gemeente is daar geen slegte mense, ons is almal net engeltjies. Geen slegte mense nie. Hy het ons arbeid vir hom raak gesien. Wow! En dan kom die pastoor by die woord, maar. En dan daal daar so stilte.
oor die gemeente. Daar kan nie 'n maar wees nie. Daar kan nie 'n maar wees. Daar's nie veronderstel om 'n maar te wees nie. Nie na al die goeie dinge wat hy van ons gesê het nie. En dan kyk jy op en jy sien jou pastoor staan en die glimlag verdwyn en die sterretjies, die vonkel in sy oë verdwyn. Die gesig raak rooi. Maar dit het ek teen jou. Dat jy jou eerste liefde verlaat het. Nou daar is baie verskillende interpretasies omtrent die eerste liefde. En wie weet, hulle almal mag dalk reg wees. Maar Johannes se interpretasie van maar dit het ek teen jou, dat jy jou eerste liefde verlaat het. As jy dit het ek teen jou, jy het jou passie verloor. Ek stem jou nie meer opgewonde nie. Jy is nog steeds besig met die werk van die Here. Maar jy is lankal nie meer besig met die Here van die werk nie. Jy is nie meer opgewonde oor my nie. Jou passie, jou vrymoedigheid, dit wat meegebring het dat jy vir mense vertel het, nie van jou prediker nie, nie van jou kerkorgan, maar van my, dis weg. En weet jy, ek het dit al baie gesê, en ek was al self daaraan skuldig, moenie fout maak nie. Ek kan verstaan hoekom baie mense nooit hulle hart en hulle lewe vir die Here sal gee nie. Ek moet gaan stap net 'n bietjie in Pick n Pay. En dan kyk jy die lang gesigte wat daar is, die skouers wat hang. Daar's nie 'n manier hoe jy my gaan oortuig dat dis almal net son. Baie van hulle is kinders van die Here. Jy sien, die vreugde is weg, die passie is weg. En ons vertel nie meer nie. Dis hoekom ek vir predikers sê, hou die jong bekeerlinge weg van die ou bekeerlinge af. Want jy sien, die jong bekeerling, dit borrel in hom of in haar. Hy's nog opgewonde oor die Here. Hy's dankbaar, wanneer hy sing, dit roer my siel, wanneer ek dink aan Jesus, is daar waaragtig nog 'n roering in sy binneste. Maar wanneer die ou bekeerling sing, dit roer my siel, dan sing hy dit uit gewoonte uit, want daar's geen roering in sy siel nie. Wat jy sien, die passie is nie daar nie. En wanneer die ou bekeerling na die jong bekeerling kyk, dan sien hy in die jong bekeerling se lewe iets wat nie meer in sy lewe is nie. Dis hoekom hulle vir die jong bekeerling sê, ag, moenie worry nie my ou boetie of my sussie. Jy weet, jy borrel nou, maar ag, oor so 6 maande is jy net soos ek. Dan loop jy rond met net so lang gesig soos ek. Dan loop jy rond met net so geboe, want dan sê jy gewoond aan die Here. Jy is nie meer 'n stem nie, jy is nie meer 'n ekko nie. Jy is niks. Jy is besig, oh ja, jy is nog steeds besig om te arbei. Jy werk by die kerk, jy doen dit, maar jou eerste liefde verlaat. Bly saam met my na Psalm 51 toe asseblief. Dawid se boete Psalm. En ek gaan nie die hele Psalm lees nie, maar kom ons lees daarvan vers 8 af. Dis Dawid se boete lied waar hy tot God roep in 'n hart gevul met droefheid. Hy sy sonde bely. Nadat die profeet Nathan hom toe gekom het en vir hom vertel het van sy sonde van Batseba.
En hy sê, kyk, u het 'n welgevalle aan waarheid in die binneste. En in die verborgene maak u aan my wysheid bekend. Ontsondig my met hyssop, dat ek kan rein wees. Was my, dat ek witter kan wees as sneeu. Laat my vreugde en blydskap hoor. Laat die gebeente juig wat u verbrysel het. Verberg u aangesig vir my sondes en delg al my ongeregtighede uit. Hoor nou mooi. Skep vir my 'n rein hart, o God. En gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. As jy nie 'n vaste gees het nie, wat beteken dit? Jy's rusteloos. Jy's rusteloos. Jy word soos 'n swerwer. Jy voel nêrens gemaklik nie. So hy vra vir die Here, skep in my 'n rein hart, Here. Gee in my binneste 'n vaste gees, Here. Ek hou nie daarvan om so rusteloos te wees nie. Verwerp my nie van u aangesig nie. En neem u Heilige Gees nie van my af weg nie. Vers 14: Gee my weer die vreugde van u heil en ondersteun my deur 'n gewille. Hoor mooi wat hy vra. Gee my weer, so hy het dit gehad, die vreugde van u heil. Die woordjie heil beteken verlossing. So in vandag se taal is Dawid besig om te bid. En hy vra vir die Here, Here, gee my weer 'n Golgotha ervaring. Daar waar ek my gelowig tot U bekeer deur my hart en lewe vir U te gee, deur Jesus Christus aan te neem as my persoonlike verlosser en saligmaker. Want die oomblik wanneer dit gebeur, is die vreugde terug. En wanneer die vreugde terug is, die vreugde gaan, dan gaan iets wat gepaard gaan met 'n gewillige, met ander woorde vrymoedigheid, 'n gewillige gees. O, mag God ons help. Kinders van die Here, ons het weer 'n Golgotha ervaring nodig. Jy weet wanneer Paulus aan die gemeente van Efese skryf, ek dink amper dis in Efesiërs 4 vers 27, ek mag dalk verkeerd wees, waar hy sê, ontwaak jy wat slaap, sodat Christus oor jou kan skyn. Die kerk is in 'n slaap. Ons is in 'n geestelike graf, omdat ons vreugde verloor het. En ja, in 'n sekere mate het sonde en ongeregtighede en oortredinge weer in ons lewe ingekom het. Dit wat vir ons onaanvaarbaar was, het weer aanvaarbaar geword. En ons het weer 'n Golgotha gees van God. Sal hy nie opnuut in ons hart en in ons lewens vaardig word? Sal jy ons nie terugvat Golgotha, daar waar dit als begin het, toe ek deur 'n hoë hand van God uitgehaal is uit Egipte land, uit die koninkryk van die duisternis, en ek met vrymoedigheid uitgegaan het. Sodat ek weer gewillig sal wees. Ek wil afsluit. Wat het van ons passie en ons vrymoedigheid geword? Hoekom het ons stem stil geword? Daar is nie eers meer 'n ekko nie. Luister mooi. Kom ons lees weer Psalm 51 vers 14 en 15. Gee my weer die vreugde van u heil en ondersteun my deur 'n gewillige gees. Hoor mooi, hier's die rede. Ek wil die oortuiging
oortreders u weer leer, dat die sondaars hulle tot u kan bekeer. Here, ek wil nie die krag van verlossing ervaar, sodat my naam net opgeskryf kan wees in die boek van die lewe. En ek kan weet as ek die tydelike met die ewige verwissel, ek vir ewig saam met u sal wees nie. Maar Here, ek wil die krag van verlossing ervaar, sodat ek die oortreders u weer kan leer. Hoe baie bid Dawid, die Here, leer my u weer, maak u baie aan my bekend. Net een ding van God se weer is, sy weer is, sy weg is 'n weg van geregtigheid, sy weg is 'n weg van regverdigheid, sy weg is 'n weg van heiligmaking. Net 'n paar gedagtes. Hy sien so baie van ons. Ons het die krag van verlossing ervaar. Ons het die vreugde gesmaak van wedergeboorte. Die passie en die vrymoedigheid het meegebring dat ons vertel het. Maar oor 'n tyd het dit begin kwyn. Kwyn en kwyn en kwyn. Ons leer nie meer oortreders God se weë nie. En sondaars kom nie meer tot bekering. Omdat ons vertel nie. Ag, vra u pastoor toestemming. Sê vir hom, o Johan het jou aangemoedig om hom toestemming te vra. Dan staan u voor u gemeente en dan vra u vir u gemeente. Wie van u is in hierdie gemeente omdat jy in die laaste week jou hart en jou lewe vir die Here gegee het? Omdat iemand in hierdie gemeente vir jou God se weë geleer het en jy jou tot hom bekeer het. En dan vat jy dit van 'n week na 2 weke, van 2 weke na 4 weke, na van 4 weke na. Weet jy, jy sal verbaas staan as daar dalk iemand in jou gemeente is wat in die laaste, kom ons sê, 3 maande deur iemand in die gemeente God se weë geleer is en hulle tot God bekeer. Ai my opboetie en sussie in die Here, ek wil hê jy moet weet ek beklei nie met jou nie. Maar as ons die groot opdrag dan ernstig wil opneem, dan gaan ons nie net die evangelisasie opleiding bywoon en inskakel by die gemeente se evangelisasie program van 1 keer 'n week nie. Ons gaan dit waaragtig 'n lewenswyse maak. En ons gaan elke geleentheid aangryp, tydig en ontydig. Nie om vir mense te preek nie, maar om oortreders die weë van die Here te leer, sodat sondaars hulle tot God kan bekeer. En wanneer hulle tot God bekeer het, dan vertel jy hulle eers van jou gemeente. Dan vertel jy hulle eers van jou pastoor. Dan eers nooi jy hulle saam na jou dienste toe. Wat het van ons passie en ons ywer geword? Kom ons bid saam. Here, ons kan nie eers keer dat 'n haartjie van ons hoof afval nie. Ons is so ongelooflik afhanklik van U. En ons besef, Here, U is ook afhanklik van ons om hierdie groot opdrag uit te leef.
En ons wil vir u vandag vra, Here, vergewe ons. Vergewe ons omdat ons ons passie en ons vrymoedigheid verloor het. Here, ja, ons is nog besig met die werk van die Here. Maar o, Abba Vader, ons kan nie anders as om soos Dawid uit te roep nie, Here. Herstel net weer die vreugde van u heil. Gee weer in ons binneste 'n gewillige gees, Here. Abba Vader, help ons om nie mense te probeer wen vir die kerk nie. Want oor die jare heen het ons baie mense gewen vir die kerk wat gesterf het in die kerk en hulle is vir ewig verloor. Maar Here, om oortreders u weë te leer sodat hulle tot u sal bekeer. En dan sal u hulle tot die kerk voeg. Is ons gebed in Jesus naam. Amen en amen.